Tak tu nou, tu nou. Stilte is blief. Marijke Coetzee, Heinrich Hubert, 82. Hoi so. Hoe lang is jy al in my klas? Ja, ons kom nou by die klimaatverandering. En jy allemaal bladsy 92 asblief. Daar is 3 scenario's. Ons het die current scenario, die droë scenario en die nat scenario. Het jylle my? Allemaal op dieselfde bladsy. Wat beteken nasionale braaidag vir jou? Dit beteken 'n lekker tyd en tyd saam met my vriende. Suikerwors. Wors en ja, en vleis. 'n Steak, 'n lekker steak. Steak. Rooikoeldrank of vriendkoeldrank? Rooikoeldrank. Wat is die tipe spice? Slaai of braaiwoutjies? Hoekom is jy so skaam? Ek is skaam nie. Ja, slaai en braaibroodjies en koeldrank vir die ouer mense. Is ekie wat sê ons nou daar? Nee, nee, nee. Hoe oud is jy? 14. Oh nee. Nee. Glad nie. Nee, nee. Waterkloof, ons is vandag hier so by julle nasionale eerste braaidag. Ons chat bietjie hier so met Ruben Wiese. Ruben Wiese, wat in graad? 10 is. So sê vir my Ruben, wat beteken nasionale braaidag vir jou? Baie, dis lekker om hier te braai en vir die bokke te skree. Ek sien uit van môre se wedstryd. O, Saterdag se wedstryd. Sê vir my, ons wil bietjie loer wat braai julle hierso. Niks nie. Nog niks nie. Ons braai nog niks. Ja. Wat is julle van plan om te braai? Bietjie wors en een jong laat het hier besluit om bietjie steak te braai ook. Wat is 'n moed by 'n braai? Nee! Game se telling. 24-2. Braaibroodjies of slaai? Braaibroodjies, wat anders? Tomatie of eie? Is bietjie moeilik met tomatie. Verduidelik vir my die doel van nasionale kloofie braaidag. 'N bietjie geest van hierso. So die klaskamer kan nie genoeg gees nie, so ons bring dit veld toe met 'n lekker stukkie wors en Jaban. Musiek in die agtergrond begin speel. Lekker vibes, liefde en 'n lus vir 'n bietjie wors. Wat sou jy gemiddeld wees as dit nie vir nasionale braaidag was nie? 90s. Nogals ja. Steak of wors? Steak. Hoe dik moet die steak wees? Redelik, nie baie dik nie sodat ek dit nog kan eet. Sy wil nie enige van my vrae beantwoord nie. Hoe voel jy oor die feit dat jy nie my vrae wil beantwoord nie? Baie goed. Dankie. Wat beteken nasionale kloofiedag in jou hart en siel en gees vir jou? Denk vir my beter antwoord uit, ek kom nou terug na jou toe. Braaibroodjies of slaai? Braaibroodjies natuurlik, altyd. So, ek raak dit nie. Gunsteling song op die oomblik. Steak of wors? Wors. Nee. Rooi koeldrank of cream soda? Cream soda. Ek is 'n kluffie in my hart. Dankie, beter antwoord. Ja, dis eintlik vandag. Ons hoop sy het tyd gehad om te dink aan 'n antwoord. Wat beteken nasionale kloofiedag in jou hart, siel en gees vir jou? Dit is 'n dag wat jy almal lekker is om jou vriende kan spandeer en braai en ja. Lekker man, ek het 'n beter antwoord. Wat beteken nasionale kloofiebraaidag in jou hart, siel en gees vir jou? Dit beteken vir my alles. Ek is gebore vir hierdie. Toe ek gebore was my ma soos hierdie ou gaan braai by kloof. So, ja, nou is ek hierso en ek kan nou maar doodgaan. My lewe is voltooid. Wat sou jy gemiddeld gewees het as dit nie vir nasionale kloofie braaidag was nie? Nee. Nee, ek weet maar selfe wat dit nou is, jy weet, is hoor hierso nie in die 90s top 10. Dis anders. Steak of wors? Ek wil sê wors, maar gaan maar stiek by steak vir die ouens. Braaibroodjies of slaai? Gee my 'n braaibrood asseblief. Braaibrood. Hoekom slaai?
Slaai, dis die game train. Jy het die vleis. Ek ken, en ek is 'n vegetariër. Wat beteken kloofie braaidag vir jou? Dit beteken nog steeds vir my baie. Ek is 'n trotse Suid-Afrikaner. Ek eet nie vleis nie, maar ek is nog steeds trots op Suid-Afrikaans wees en ek kan braai. Wat is jou voorspelling vir die Springbokke game teen Argentinië, hulle derde een? En hoekom? Ek wou sê 30-10 en want hulle het 'n goeie span die naweek. Jy weet wie speel so back om altyd. En ja, shout out to Dima. Ja, shout out to Dima by die SA skole. Sterkte, chom. Hoere moet julle SA skole kyk op SuperSport 1. Hy speel. Is jy enige bereid om sy telling te challenge? Ek sal sê 21-16. Wat wil ek sê? Delaray. So. Delaray. Denzel Delaray is my gunsteling Afrikaanse wie. Als wat die wereld verbindt.
faces would show.